In John Bunyan se godsdienstige klassieke werk, The Pilgrim's Progress, wat hy geskryf het terwyl hy in die tronk was, word die hoofkarakter Christian na 'n wapenpaleis geneem, waar daar al die gereedskap, geestelike wapenrusting, wat hulle Heer aan pelgrims voorsien aan hom getoon word, soos 'n swaard, 'n skild, 'n helm, borswapen, en alle gebed en skoene wat nie sal deurloop nie. Daar sien hy dat daar genoeg daarvan is om baie manne vir die diens van die Here uit te rus, so baie soos die sterre in die hemel. Voordat Christian vertrek, word hy weer na die wapenpaleis gelei, na waar die wapenrusting gehou word. Daar word hy van kop tot tone voorsien, aangetrek met dit wat ondeurdrinkbaar is, in geval hy aanvalle op sy pad sou teekom. Bunyan se 1678 geskrewe voorstelling verwys terug na 'n dokument wat 1600 jaar voor hierdie datum deur die apostel Paulus geskryf was, naamlik die sendbrief aan die Efésiërs, wat ook in 'n tronk geskryf was. In hierdie sendbrief sien Paulus in sy verbeelding hoe 'n groot strydmag, die kerk, met God se wapenrusting, die goddelike wapenrusting of panoplia in Grieks, van kop tot tone geklee word. God se wapenrusting het genoeg van hierdie allerbeste wapenrusting vir elke soldaat in sy strydmag, om van kop tot tone met die sterkste staal toegerus te word, terwyl hulle voorwaarts beweeg om in sy naam vrede te maak. Bestudeer hierdie week se les ter voorbereiding vir Sabbat, 23 September.